By Burnhaven gaan ons verswakte en demensiesorgeenheid deur La Vie Care bestuur word, 'n betroubare naam in ouersorg in Suid-Afrika. Ons het met hulle gesels oor wat jy en jou geliefdes hier kan verwag. La Vie Care is deel van 'n groot groep versorgingseenhede. Ons moedermaatskappy of die oudste fasiliteit wat ons het is Linmed, kliniek wat nou al reeds hierdie jaar 30 jaar oud is, en ons het uit Linmed uit het die versorging by die aftreeoorde begin. Totale verpleegsorg van die inwoners in hulle eenhede, huisie of woonstel, of dan anders in die sorgsentrum of in die dementia vleuel. 'n Groot deel van die oorddienste wat ons lewer is tuisversorging in die persoon se eenheid. Dit is regtig baie groot en ek dink baie keer kom die probleem veral in egpare as een van die twee verswak raak en regtig diens nodig het. En dit is so as ouma 80 is en oupa is 85 en een van hulle twee word siek of kry dementia, hulle kan nie na mekaar kyk nie. Dit is 'n groot gerusstelling om te weet, selfs vir die kinders, dat as my ma en pa hier woon of enkel of nie, daar's iemand wat gaan kyk, wat kan inloering kan sien.